Goedemorgen gemeente, baie welkom aan elkeen van u vanoggend hierso, ook die wat saam met ons luister op die internet, waar jy ook al in die wereld of in die land is, mag jy vanoggend deur die woordverkondiging opgebouw word, sodat ons kan groei ook so in ons verhouding met die Here. As jy nog nie het nie, dit is ons gewoonte hierso, ons is familie, en jy nog nie omgedraai, net vir die ou achter jou net gesê, hallo of mooi jaar of wat ook al nie, kom ons groet mekaar net, ons is boeties en sissies in die geloof. Ek moet sê, ons is dankbaar vir 'n koeler dag, anders sou ek met 'n kortbroek gebreek het vandag, want ja, as het gister so weer was, was het 'n bietjie rof. Gemeente, wat ons meelewing betref, net so drie dinge wat ek met u wil deel. Ons het hierdie week twee begrafnisse gehad van lidmate van ons wat oorlede is in hierdie laat December tyd. Donderdag was het oom Johan Voogd se begrafnis gewees en Vrydag was het in Anita van die kerk se begrafnis gewees. En as ons maar net hiervan of ook hier net sê vir elkeen wat naby aan hulle geleef het, baie sterkte en seën vir die tyd wat voorlê. En dan het ek gehoor by Debbie ook Vrydag dat Andrei Tron gaan maandag weer vir 'n groot oogprosedure. Dit is sy derde oogoperasie, hulle sukkel om dit reg te kry. Ons vra dat jy asseblief aan hom ook sal dink, en dan Lukas van der Schuyf, sy gezondheid gaan ook nie goed nie. So, ons vra dat jy aan hierdie gesinne en aan hierdie individue sal dink. En dan vanavond hervat ons aandienste weer, dit was nou vir twee sondag, was daar nie aandienste gewees nie, vanavond hervat het weer, en ons gaan aan met dieselfde thema as wat ons vanoggend se prediking is, so dit is, vanoggend is deel 1 en vanavond is deel 2. Van Lukas 2. Maar kom ons begin vanoggend met 'n gebed, waarin ons die Here vra om ons te seën met dit wat ons doen vandag, en dit wat ons hierso as 'n gemeente saam doen met die Here. En dan gaan ons die seën van die Here uitspreek, en dan gaan ons twee liedere sing, wat lofliedere is. Een is lied 209, en die ander is lied 464, bekende liedere, en so dit beteken dat almal kan lekker saam sing. En voor ek vergeet, ek sien hier soos mense wat saam met ons kuier vanoggend, wat gaste is. En ek wil vir julle elkeen sê baie welkom vanoggend, hier so by ons in die Herediens. So kom ons bid saam, en dan die seën van die Here, en dan loof ons die Here saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend as gemeente na u toe kan kom in gebed. En ons kom met 'n houding waar ons eintlik neerbuig voor u. En nie met die houding van regop staan en eie trots nie, want ons weet wie ons is, Here, en ons weet wie u is, en ons weet wie ons in u is. En daarom kom ons nederig vanoggend soos kindertjies na u toe, wat smag na u woord, wat smag om met u te kan praat, wat smag om net te kan weet dat u altyd met ons is. Dankie dat u ons verseker dat u vanoggend ook deur die Gees, ook in hierdie nuwe jaar, 2022, met ons is. En daarom wil ons bid, Vader, dat u vanoggend, as ons hierso sing, as ons bely, as ons u woord hoor wat soet is, dat u ons gees en ons gemoed sal kom kalm maak, en sal rustig maak, sodat ons sal ontvanklik wees vir elke liewe ding wat ons vanoggend as gemeente hierso saam doen. Here, ons bid vir almal wat nog op vakansie is, wat ver dalk in die land of in die wêreld is, dat u vir elkeen sal vashou, en dat jy elkeen deur vanoggend se woordverkondiging sal bemoedig en sal vertroos vir dit wat ons nodig het vir vandag, maar ook vir die week wat kom. Ons bid hierdie dinge in die naam van ons verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, as ons so by mekaar is in die nuwe jaar, dan verklaar ons weer eens dat ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle, dit kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing hierdie twee liedere direk na mekaar, en dan gaan ons bly staan, ons staan ons op sing, en dan gaan ons daarna ons geloof bely, en dan kan ons gaan sit. Thank you.
blij so staan vir die belydenis van ons geloof. En net voor ek dit sê, die wat hou van hierdie lied, is dit dit gee regtig iets deur van die begin van die skepping. Hoe God vir ons sorg, hoe sonnestikkend gemaak het, hoe God ons kom herstel en die heerlikheid wat kom. Dit is so eintlik die hele evangelie in hierdie lied saam. En die belydenis, as ons die 12 artikels lees, bly ook hierdie dinge. En so jy kan in jou hart hierdie volgende woorde saam sê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam en die ewige lewe. Amen. Kom ons sit. Andries, kan ek die bord kry asseblief? Ons kom nou by die gedeelte in ons saamwees, waar ons die wil van die Here vir ons lewe hoor. Nou, daar is verskillende maniere hoe ons hierdie gedeelte van ons erediens aanpak. Volgend gaan ons dit doen aan die hand van Exodus 20, maar ons noem het 10 beginsels gegrond op Exodus 20, en so ons gaan na die 10 gebooie kyk, maar so 'n bietjie op 'n ander manier, en jy kan net saamvolg dit wat ek sê. Nou, in die eerste plek sê die Here dat daar is net een God, en die rede hoekom ons so nodig het om hierdie gereeld te hoor, is ons is geneig om so gou te vergeet. Om een van die rede. Paulus sê, ons kyk in die spieël, en as ons van die spieël al wegstap, dan ons vergeet hoe ons lyk. En die wet is soos 'n spieël vir ons om daar te kyk, en dat jy jouself daarin sien. En dan gaan ons ietsie sing daarna, wat net sê dat die Here se woord is so soet. Maar die Here sê, ons vergeet partykeer dat daar is net een God, en ons lewe partykeer asof daar baie gode is, wat ons aanbid, baie ander gode. En ons moenie, en daarom herinner die Here ons, hy sê, die Here is die enigste God. Hy het my so lief gehad, dat hy sy Seun gegee het om my te red en te verlos. Daarom duld ek geen ander gode in my lewe nie, en kies ek om vir hom te lewe volgens sy wil. Die tweede ene gaan oor die manier hoe ons die Here aanbid. Suiwere aanbidding, afbeeldings van God, mensgemaakte rituele en wettisisme, trek my weg van God af. Daarom kies ek om hom in gees en waarheid te aanbid en te dien volgens sy woord en wil. Ek lewe in 'n lewende verhouding met die lewende God in Jesus en onder leiding van die Heilige Gees. Maar die Here sê sy naam is ook belangrik. Sy naam is heilig en as Christen dra ek sy naam. Daarom wil ek sy lewe, daarom wil ek so lewe en praat dat ek alles in sy naam doen en sy naam eer. Ek is 'n ambassadeur van die koninkryk van God, 'n verteenwoordiger van die koninkryk van God. Mense op aarde sien dit raak. Ons gaan aan al hierdie dinge aandag gee vandag ook in ons prediking. Die vierde ene gaan oor die ritme tussen werk en rus. Ek werk voluit en rus genoeg op die regte manier tot eer van die Here. Daarmee saam het ek gereelde spesiale tye met God in sy teenwoordigheid. Dit gebeur in my spesiale tyd met God, huisgodsdienst aan my gesin en Sondag tydens ons samekomste met die medegelowiges. Die vyfde ene gaan oor gesag, eerbied en orde. Ek respekteer die gesag wat die Here oor my aangestel het. Of dit ouers, regering, leiers of base is, ek lewe ordelik en met selfdissipline. Die sesde ene gaan oor die kosbaarheid van lewe. Ek respekteer my eie en ander se lewens, ook in die manier waarop ek bestuur, praat, eet, oefen, optree. Ek lewe in liefde en omgee vir ander en bely en breek met alle haat, bitterheid, onvergifnis, woede en agressie. Die sewende ene gaan oor die huwelik, seks en reinheid. Ek is getrou aan my man en vrou en bou my huwelik. Ek hou my gedagtes skoon en vermy pornografie in enige vorm. Ek los ander mans vrouens uit, ook in my gedagtes. Die Here is die derde party in al my verhoudings en daarom hou ek my rein. Die agste gebod gaan oor
die besittings en diefstal. Ek respecteer en beskerm anderse besittings, bestuur my eie geld reg en goed en ek vat nie wat my nie toekom nie. Ek is dankbaar en tevrede met wat ek het en vertrou die Here vir wat ek nodig het. Ek weier om toe te gee aan Mammon, dis die geldgod, wat maak dat ek altyd meer wil hê en nooit genoeg het nie. Tweede laaste een, die waarheid en leen. Die duiwel is die vader van die leen. Die waarheid en liefde maak vry, daarom bly ek in liefde by die waarheid, sonder om dit te verdraai en sonder om onnodig seer te maak. Ek vermy kinderstories en toets die waarheid, my woord is my eer, wat ek beloof, dit doen ek. En dan die laaste ene gaan oor ons begeertes of passie is goed, maar ek weier om 'n ander ou se goed, posisie, man of vrou te wil hê. Ek kies om dankbaar en tevrede te wees. Ek hou my hart skoon, want dit bepaal my hele lewe. Nou gelowiges, as ons so na hierdie dinge kyk, dan besef ons dat ons, as ons dit so sien en dit so prakties is, soos wat ons dit nou ook neergesit het, dat ons nie altyd hierby hou nie, ons sukkel maar partykeer hiermee. En daarom het ons die Here se woord, en julle gaan sien vandag, as ons in die prediking kom, gaan ons by baie van hierdie punte stilstaan, oor hoe lyk vorming in die praktyk, en die Bybel rig ons, en daarom sê Psalm 19 ook daarvan, dat die God se woord is kosbaar, en dit is duursamer as goud, en ons sê ons het die woord lief, want dit rig my lewe. Kom ons sit, en dan sing ons Psalm 19 vers 4, en daarna gaan ons aanbeweeg. Liewe gemeente, vriende en here, ons is besig met 'n reeks, ons het in Desember begin met hierdie reeks, en hierdie reeks se naam is, 'n nuwe begin. En ons gaan nou vir hierdie Sondag, en nog vir een of twee Sondag, gaan ons aan met hierdie reeks. En wat ons gedoen het in hierdie reeks, is as jy dalk nuut is hierso, of kuier oggend is, ons het gekyk na hoe elke evangelie skrywer, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, hierdie nuwe begin, waarmee God in die Nuwe Testament begin het, hoe elkeen van hulle hierdie nuwe begin ingelei het. Ons het gekyk na die eerste paar verse van elke evangelie wat ons kry in die Nuwe Testament. En nou gaan ons 'n bietjie na 'n ander manier kyk na hierdie tema. Dis 'n nuwe jaar, dis 'n nuwe begin. En net gister toe was ek en my gesin en my broers en hulle gesin almal by mekaar weer en ons 'n bietjie gebraai en my broer Benny maak 'n opmerking. Hy sê, "Is interessant dat die oomblik wat 31 Desember dink mys nog op een manier en dan slaan die klok 12:00. En dan is dit, daar's net iets wat in mense kop gebeur, nê. Van net bietjie nie dink, nuwe begin, dinge bietjie regtrek. En dit is wat ons elke jaar beleef met nuwe jaar. En ek kan nie aan 'n beter manier dink as ons dan nou nie begin dink, as ons praat oor 'n nuwe begin ook in hierdie jaar, En ons praat oor vorming en hoe wil die Here hê moet ek my lewe vorm om meer na sy beeld vernuwe te word. Is daar nie beter manier om te kyk na Christus en wat hy vir ons in sy woord leer oor hoe hy wil hê ons moet lees nie. So ons gaan vanoggend en vanaand gaan ons kyk na Lukas 2 vanaf vers 41 tot 52. Dis die gedeelte oor Jesus se kinderjare.
En ons sal onsself toespits vanoggend net op een vers en vanavond ook, en dis vers 52. Maar kom ons lees wat staan geskryf hierso in Lukas 2 van vers 41. Jesus se ouers het elke jaar vir die paasfeest Jerusalem toe gegaan. Toe hy 12 jaar oud was, het hulle weer soos gebruiklik daarin gegaan vir die feest. En toe die feest daar verby was, het sy ouers die terugreis begin, maar die kind Jesus het in Jerusalem gebly sonder dat hulle dit geweet het. Omdat hulle gedink het, hy is by die reisgeselskap, het hulle 'n dag lang gereis voordat hulle hom onder die familie en bekendes begin soek het. Toe hulle hom nie kry nie, het hulle omgedraai na Jerusalem toe op soek na hom. Na 3 dae het hulle hom by die tempel gekry, waar hy tussen die geleerdes sit en na hulle luister en hulle uitvra. Almal wat hom gehoor het, was verbaas oor sy insig en sy antwoorde. Toe sy ouers hom sien, was hulle versla en sy moeder sê vir hom, Kind, waarom het jy so met ons gemaak? Kyk, jou vader en ek het met angs na jou gesoek. Maar hy antwoord hulle, waarom het jy na my gesoek? Het jy nie geweet dat ek in die huis van my vader moet wees nie? Hulle het nie begryp wat hy daarmee bedoel het nie. Hy het saam met hulle na Nazareth toe teruggegaan en hy was aan hulle onderdanig. Sy moeder het al hierdie dinge in haar hart bewaar. En Jesus het verstandelik en liggaamlik gegroei en in guns by God en die mense toegeneem. Nou laaste vers net weer. En Jesus het verstandelik en liggaamlik gegroei en in guns by God en mense toegeneem. Nou gemeente, van Jesus se kinderjare weet ons eintlik bitter min. As jy maar kyk wat ons van weet, ons weet van die geboorte in Bethlehem, ons het nou daarna gekyk in Desember, 8 dae later was sy besnydenis, 40 dae later was die eerstelingsoffer en Maria se reinheidsoffer. Toe was die besoeke in die ooste gewees, hulle vlug toe na Egipte toe omdat Herodes al die kindertjies onder 2 jaar wou doodmaak en toe gaan vestig Josef en Maria hulle self in Nazareth. En dan lees ons dat hulle 12 jaar later min of meer, of toe Jesus 12 jaar oud was, na die paasfeest toe in Jerusalem toe gegaan het. Kom ons kyk wat het daar gebeur. Ek het natuurlik daarna met sy volwasse lewe, op 30 jaar het hy begin optree, so tussen 12 en 30 weet ons niks, en dan op 33 gekruisig, opstanding en 40 dae later die hemelvaart. Nou, vir die Jode was daar 3 baie belangrike feeste gewees in daardie tyd. Dit was die paasfeest, die pinksterfeest en die hittefeest. En die belangrikste van hierdie feeste was natuurlik die paasfeest gewees. En daar was in daai tyd verwag dat mans en seuns was amper al verplig om hierdie feeste te gaan bywoon. Maar die mense wat ver gewoon het, dit was nie vir hulle altyd moontlik om ver te reis so baie nie. So hulle het na een toe gegaan. Dit was dan nou gewoonlik die paasfeest gewees. Nou Maria en Josef, weet ons vanuit die skrif uit, was baie getrou gewees aan die wet van die Here. So hulle het na hierdie feeste toe gegaan. En hierso op 12 jarige ouderdom was dit nou weer so dat hulle na die paasfeest toe gegaan het. Nou 'n Joodse seun het op 12 jarige ouderdom het hy godsdienstig volwasse geword. So hulle moes gegaan het vir een of ander inisiasie dan nou in Jerusalem. En dit is wat ons noem die bar mitzwa, wat Joodse seentjies dan nou vandag nog het. So dis so 'n tipe seremonie wat hulle moes ondergaan. Bar mitzwa beteken seun van die wet. En hulle was dan verplig om van 12-jarige ouderdom die wet in volle te gehoorsaam, soos wat Moses dit weergegee het vir ons. Nou wanneer die Jode dan nou so ver gereis het vir hierdie feeste en Nazareth, Jerusalem is eentjie van mekaar af, dan het hulle gewoonlik in 'n reisgeselskap gereis. Almal saam, dit was veiliger gewees vir daai tyd. En die vrouens en die kinders was voor en die mans was agter gewees. So dit het nou gebeur toe hulle klaar was by hierdie paasfees, dat Jesus kon, omdat hy toe nou ek nog 'n kind was, maar uiteindelik 12 was, kon hy enige plek wees, voor of agter. En sy ouers het natuurlik gedink, hy is daar in die geselskap, en na 'n dag toe kom hulle agter, hy is nie daar nie, en hulle toe omgedraai, 'n dag reis teruggery, en op die derde dag het hulle hom gekry in Jerusalem, waar hy besig was om vrae te vra vir die leermeesters. Iets wat gereeld gebeur het in die tempel. Jong kinders, nuuskierig, vra en die leermeesters leer hulle dan. En dan hierdie interessante vraag
van Maria wat sê, hoekom het jy so met ons gemaak? Kyk, ons het met angst na jou gesoek. En dan sê Jesus, maar waarom het jy na my gesoek? Het jy nie geweet dat ek in die huis van my vader moet wees nie? Ons het dit ook kon vertaal met, het jy nie geweet dat ek met die dinge van my vader moet besig wees nie? Nou wat so besonders is aan hierdie vers, is liewe gemeente, is dat ons sien al van vroeg af iets van Jesus se identiteit, dat hy weet wie hy is, dat hy geweet het hy is in 'n baie spesiale verhouding met sy vader, en dat hy vir 'n baie spesiale taak dan nou ook geroep is. So daai verhouding was al van vroeg af besig om te groei en gevestig te word, en ons sien dit hier so in Jesus se kinderjare. Maar dan sluit Lukas Jesus se kinderjare af met hierdie een sin. En Jesus het verstandelik en liggaamlik gegroei en in guns by God en die mense toegeneem. En dis die laaste wat ons hoor van Jesus se kinderjare. Daarna kry ons hom eers weer op 30 as hy begin met die doop waar Johannes hom doop en hy met sy bediening begin. So Lukas sê vir ons, kyk hierso. Jesus, die seun van God wat aarde toe gekom het, het vorming beleef op 4 vlakke. Fisies, geestelik, en hy het by guns in God en mense toegeneem. En ons gaan vanoggend na twee van hierdie vormings kyk. Ons gaan kyk na guns by God en guns by mense vanoggend, en vanaand kyk ons na hoe Jesus verstandelik intellektuele vorming en liggaamlik fisiese vorming hoe hy dit beleef het. En maar ons gaan nie net na hierdie woorde kyk nie. Ons gaan kyk na wat sê die skrif oor elkeen van hulle. Hoe wil die Here hê moet ons as ons na die Hebreë skrif kyk? Hoe lyk dit om verstandelik te groei? Hoe lyk dit om liggaamlik te groei? Nou, ons liggame oppas, daai klas van dinge. Hoe lyk dit as ons in guns by God toeneem? Wat beteken dit? Wat sê die Hebreë skrif vir ons? En hoe lyk dit as ons by guns by mense moet toeneem? En wat is die opdrag wat die Here deur sy Gees vir die gemeente gee hierdeur? Het gaan nogal baie prakties wees. Nou, as ons by die eerste een stilstaan vanoggend, wat gaan oor die geestelike vorming, dat God by in guns by God toegeneem het, dan is daar die volgende dinge wat ons hieroor wil sê. Daar staan, Jesus het in guns by God toegeneem. Nou, een gesonde geestelike lewe, sê die Bybel vir ons, is wanneer Jesus Christus sentraal staan in jou lewe, en jou hele lewe rondom hom draai. Hieroor het ons as gemeente al baie met mekaar gedeel. Maar daar's tog, ondervind ek en jy baie keer in ons loop met die Here, agter die Here aan, dat ons sukkel partykeer om hom te volg. Ons sukkel om hierdie opdrag van disippels maak en om nader in ons verhouding met God te beweeg. Ons sukkel partykeer daarmee. En kom ons begin vanoggend en ons kyk eers na wat kan moontlik in my en jou pad staan om in guns by God te groei. En dan kyk ons daarna na hoe, wat sê die woord is goed vir my en vir jou om in guns by God te groei, en dan kyk ons hoe ons in guns by mense moet groei. Die eerste ding wat ons hierso kan sê is, dit wat jy dalk terughou om God met oorgawe te dien, is my en jou onvermoë baie keer om nee te kan sê. Hoor mooi. Ons sukkel met nee sê. Ek is doodskuldig daaraan in myself ook. 1 Tessalonisense 4 vers 11 sê mooi, laat dit vir julle saak van eer wees om rustig te lewe. Julle moet julle eie sake besig te hou en self in julle lewensonderhoud te voorsien, soos ons dit aan julle voorgehou het. En jy sien dat Paulus praat hierso van 'n rustige lewe wat ons moet lewe. Om 'n eenvoudige rustige lewe te lei, moet ek en jy leer om nee te sê. Oké, okay? En ek weet, ek praat met baie van ons hierso, want ek weet, ons lei baie aan daai siekte. Ons is so besig vandag om toe te laat dat ander mense, of ander dinge, of media, ons so gevang hou, of ons dagboeke so vol maak met selfsugtige en eie gerigte dinge, dat daar nie meer tyd oorbly vir Bybelse prioriteite nie. En ons ken nie die Bybelse prioriteite nie, want ons ken nie God se hart nie. Ons ken nie God se hart nie, want ons kom nie by God uit om te hoor wat sy hart is nie, want daar's soveel dinge wat ons besig is om baie keer te jaag. Want ons het te veel ja en raak besig dat ons net ons oorleef net
En die gevolg is, omdat ons net oorleef, sien ek en jy baie keer die lewe as 'n noodgeval. En dit is heeltyd krisisbestuur. En ek weet, ons is nou in die begin van die jaar, ding is nog bietjie rustiger, maar skole begin, en die werk gaan ten volle begin, en dan is ons weer in die loopgrawe van die lewe, waar ons die Bybelse beginsel van Jesse, om 'n rustige lewe te kan lei, te gaan moet toepas. En het is so, ons raak besig, nee, dat ons heeltemal vergeet om Godse woord, om by Godse woord uit te kom, en wanneer ons Godse hart ken, dan sal ons effectief die wereld kan bedien. Vanuit jou kennis van Godse hart, sal jy kan dien. En hier is die ding, jy sal kan nee sê vir 'n groter ja. Nou bietjie, dit is hoe die lewe werk. Vir elke ding wat jy nee sê, sê jy ja vir 'n ander ding. En vir elke ding wat jy vir ja sê, sê jy nee vir 'n ander ding. So as jy ja sê vir 'n sekere ding, sê jy nee vir 'n ander ding. Dit is maar net die beginsel van ja en nee sê, as al soeits is. Dalk moet ons dit begin, die beginsel van ja en nee sê. So jy kan nie nee sê vir iets voordat jy nie 'n groter ja het nie. En om 'n groter ja te hê, is dit belangrik om God se woord te hoor, want dit gee jou die beginsels om goeie keuses te maak om 'n beter ja te kan sê, sodat jy versekerde goed te kan nee sê. Dis die eerste ding, ons moet leer om te kan nee sê. En natuurlik daarmee saam gaan, ek weet, daar gaan persoonlikheidsgoed gepaard, wat sal mense van jy dink as ek nee sê, weet, en ons is, dis vir ons belangrik wat mense dink, want ons voed daarvan af, en ons vergeet dan in die proses, dat God eintlik sê, maar jou identiteit leen my, en dit gaan oor wat ek van jou sê, nie wat mense van jou sê nie. Eerste beginsel. Tweede ding wat ons optel, wat ons baie keer bo ons vermoë leef, en ek het baie hulp gekry vir vandag, vir vanoggend ook, in 'n boek Embers to Flame, wat ons hiermee gehelp het. Maar nog 'n rede wat ons terughou, dat ons bo ons vermoë lewe, is ons vind onsself gereeld aan die einde van die geld, dat daar nog baie maand oor is. Of, met die jonger geslag, ek sluit seker myself daarby in, het ons hierdie droom wêreld wat ons vir onsself wil skep. Dis amper half, en ek praat nou met die young adults, nee, die jong werkendes, is amper half asof ons wil begin waar ons ouers geëindig het. En onsself 'n sekere lewensstandaard wat ons met alle mag en passie najaag. En die probleem is daarmee is dat ons dan baie keer bo ons vermoë leef en weens 'n gebrek aan begroting, kom ons jy daarby uit die. Dit keer ons om in guns by God te groei, want nou jaag ons 'n lewensstandaard in plaas daarvan om 1 Tessalonisense 4 vers 11 se rustige lewe na te jaag, wat God vir ons wil hê, wil ons 'n sekere standaard handhaaf. En die eerste praktiese ding, julle, ons gaan prakties raak volgende, die eerste praktiese ding is, dat daar 'n begroting sal wees. Nee, sit dit eerste weg wat jy voorgeneem het om vir die Here te gee, vir sy dienswerk en lewe dat binne jou vermoë, sodat daar ook iets oor is hier die Bybel om vir die armes te gee. So ons moenie so vasgevang raak om die volgende ding te wil hê nie, want die betekenis lê nie in dinge nie. Die lewe is Christus. En om hierby aan te sluit, dink ek vanoggend, maar weet jy, omdat ons in 'n vinnig veranderde wêreld leef waar ons daagliks te doen het met dinge soos online shopping en WhatsApp boodskapie wat vinnig deurkom en ons verwag dat daar vinnig moet gereply word, is een van die dinge wat in ons kultuur nogal ons keer en wat hierby aansluit is die woord Engels sê instant gratification. Okay, instant gratification is om dinge nou te wil hê. Ons kan nie daai vermoë om te spaar vir 'n ding en jong ouers moet hierdie ding hoor. Ons wil vir ons kinders net goed gee, maar ons leer hulle nie vermoë om te spaar nie, want ons wil vir hulle dit nou gee, want dit maak hulle nou bly en nou gelukkig, of dit laat hulle nou ophou huil of rustig geraak, nee. So ons het 'n ding verleer om te spaar, want ons lewe bo ons vermoë, en hierdie dinge is dinge wat in ons kultuur in ons pad staan om God met oorgawe te kan dien. En daarom sê ons, die lewe is nie in dinge nie, die lewe is in Christus. Die Here gee vir ons. En hier is sy belofte, nee, die Here, as hy sê, groei in guns by my, groei in jou verhouding met my, dan gaan die Here ook vir ons gee wat ons nodig het om te groei in guns by hom. Hy beloof dit, Matteus 6 vers 33.
soek eers die koninkryk van God. En ek sal jou die dinge gee wat jou hart begeer. Markus 8, wat help het 'n mens tog om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor? As ons leer om binne ons vermoë te leef, as ons leer om nee te sê en nie deur instant gratification of materialistiese dinge opgesleep te word nie, dan gaan ons nie uitmis op geleenthede wat God op ons pad sit om te kan bedien nie. En as ons bedien, as ons mense bedien, as ons nou daarby kom, dan is ons besig om God te dien, nee, dan kan ons gee. Ons kan ons tyd, ons energie en ons geld gee, want ons het daarvan. Hoekom? Want ons het begroot. Ons het leer om nee te sê en ons het energie want ons lewe 'n rustige lewe. Dan kan ons die geleenthede gemeente, want God stuur geleenthede op ons pad. Maar omdat ons besig is met die ander dinge, mis ons daai geleenthede. En dan dan verloor ons die geleentheid wat God vir ons gee om in guns by hom te groei en by mense te kan toeneem. Nog 'n ding wat in ons pad staan, wat in ons kultuur, die kultuur leer vir ons wat vir ons belangrik is. En hierdie is dinge wat ons volgens van mekaar sien wat in ons pad staan is 'n ding wat ons keer om Jesus te volg en in guns by God te groei, is seksuele sondes. Weet, ons kan so maklik verstrik raak hierin, om iemand anders se man of vrou mee besig te raak, of natuurlik die ander groot ding is natuurlik pornografie. Weet jy, dan sien ons net die gevolg daarvan, as ek maar dink aan Dawid, hoe hy net aanhou kyk het en hoe dit uitgeloop het op moord, dan sê die Here, sny daai gevoelens en daai gedagtes net daar af. Moenie dat die vonke vuur word nie, en moenie jouself vertrou nie. Die Bybel praat, hy sê, vlug weg van temptasies af nie, en vul jou hart met Christus se liefde vir jou, en met jou vrou en jou man van jou lewe, sodat hierdie dinge nie in ons pad staan om God te eer nie. Weet jy, net 'n persoonlike stukkie getuienis, nie wat met my oorgekom het nie, maar wat ek beleef in die bediening, is dat die oomblik wat mense vasgevang raak, spesifiek in seksuele sondes, dan is dit, dan tel mens baie gou op dat hulle verhouding met die Here skade ly. En iets soos om by die eredienste by mekaar te kom, Bybel te lees, raak die storie, want dit is te naby aan God. En enigiets wat met God te doen het, wil jy kry weg soos Adam en Eva daarvan af. En dit staan ons pad om te groei in ons verhouding met die Here. En ek wil vir ons jong mense, eintlik almal, moet ons volgende hierop sê, dis 'n ding wat in ons pad staan. En daarom is dit so belangrik om 'n groep mans of 'n groep vrouens te hê wat jou verantwoordbaar kan hou hiervoor, sodat ons nie toegee aan hierdie dinge. Goed, dit is 'n paar dinge wat ons kultuur vir ons uitwys, wat in ons pad staan om in guns by God toe te neem. Ons kan nie nee sê nie, ons misgeleenthede, seksuele sondes, baie klas van dinge. Maar kom ons kyk, wat sê die Here vir ons, wat is sy voorkeur maniere van hoe hy wil hê dat jy as kind wat verlos is deur Jesus Christus, wat 'n kind van die Here is, hoe wil hy hê moet ons dan nou groei in ons verhouding met die Here? En dit gaan oor 'n eerste ding gaan oor 'n persoonlike gebedslewe. Matteus 6 vers 6 sê vir ons so mooi, gee God vir ons die opdrag. Hy sê om alleen tyd met my te spandeer, nee, ons stel ons geestelike lewe in gevaar as ons nie bid nie, want gebed sê ons altyd is die asemhaling van die gelowige. En dink so daaraan, 'n kind wat het tyd saam met sy pa nodig. Jy kan nie sonder jou pa die lewe deurgaan en nooit gesprek hê nie. Daar's dan nie verhouding nie, nee. Jy het tyd saam met jou pa nodig en daarom is dit so belangrik om wanneer mense dan nou ook kyk na mense se weeksritme en jou dagritme, skeduleer dit. Dis nie vreemd om jou gebedstyd met die Here te skeduleer en 'n afspraak te maak met die Here om met hom te praat. Daar in jou stilte tyd in jou kamer, of as jy hou van stap, of as jy hou van om by die see te sit of waar ook al, dis die asemhaling van ons geloofslewe. En die Here sê hy wag. Hy soek vir ons, hy soek ons gebede. Dit is ons uitdrukking van 'n verhouding om met dit in hom te staan. Die tweede ding is gaan oor is maar basies hierdie
Weet, gebed en woord is onafscheidbaar. Nee, hulle loop saam. En daarom sê die Heer besef dat die Heere in sy heilige teenwoordigheid by jou is, deur sy woord. En dit beteken, en deur sy gees, dat jy elke dag met hom kan besig wees. Want ons leer sy hart ken uit sy woord, en as ons sy hart ken, dan weet ons, moes nou, het ons gehoor, ons kan vir een groter ding ja sê, en dan gaan ons leer om nee te sê, want ons ken sy woord. Nee, het is om tyd in God sy woord te spandeer, en sy woord te oordink, dit te memoriseer. Want as ons memoriseer, dan gaan het ons inspireer. Dit maak ons gemakkelijk, dit rig ons weg van die sonde af. Psalm 119 vers 11. Ek het die woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Hoor mooi. Ek het my woord in die hart gebere. As jy nie die woord lees nie, as jy dit ken nie, kan jy dit in jou hart bere nie, en dan is die gevolg, dat ons nie kan nee sê nie, of sonde. Nee, dat ek teen u nie sal sondig nie. Nog een ding wat die Here vir ons sê, wat so mooi is, is om sondes te bely. En wanneer ons die woord nadink, oorreed die gees ons van ons sondes, en kan ons dit bely met die wete dat God ons vergewe, as ons met 'n opregte hart na hom toe gaan. En dit wat ons noem daaglikse bekering. Dit is om na die Here toe te gaan, elke dag, en te sê, Here, vandag het ek teen u oortree, op hierdie manier en hierdie manier. En het nogal op die naam te noem, is goed. Want wat ons baie keer doen is, ach, Heere, vergewe my sondes, dan ons is te bang om het op die naam te noem, want ons is bang, dat ons wil het nie sê nie, ons voel ongemakkelijk daarmee. Maar nou sê Psalm 139, dat die Heere ken ons gedagtes en ons harte, nog voordat het by ons opkom. Nee, so dit, die ding is nie, ons moet nie wegkruip nie, ons wil eerder het bely voor die Heere, soos Psalm 51, as David met Batseba geslaap het. Sê, Heere, ek kom bely my sondes voor die, en dit is so mooi Psalm. Weet en dan, as ons praat oor toewijding, Jesus, as ons bykie kyk na sy lewe verder, op 30-jarige ouderdom, 33, dan het Jesus' guns by God uiteindelik die hoogtepunt bereik in sy gehoorsaamheid aan die Vader. Waarvoor het die Vader hom gestuur? Die Vader het hom gestuur om sy lewe te kom neerlê. Sy lewe te kom neerlê vir sondaar mense soos ek en jy, en sy lewe as 'n offer te kom neerlê, so dat ons daardeur gered kan word, dat ons vandag hier kan sit as kinders van die Here, wat vergewe is, wat skoon is met die Vader, so dat ons kan weet, ons het reeds die ewige lewe. En wat God gedoen het, omdat Christus, en wat die Vader gedoen het, omdat Christus gehoorsaam was aan die Vader, het hom die hoogste eer bewys, en hom aangestel as koning en heerser oor die heelal. Nee. Hoekom? Want hy was gehoorsaam. Hy toegewyd aan sy Vader geleef. Nee. En dit is wat toewyding is ook, is om gehoorsaamheid aan God te leef. Kom ons kyk, dit is maar maniere, eenvoudige nuwejaars maniere, die ou basics, wat die Here vir ons sê, guns by God, lyk so. En as ons gaan kyk na Christus se lewe, behalwe vir sondes bely, want hy het nie sonde gehad nie, het hy dit gereeld gedoen. Ons weet van sy gebedslewe, hoe hy net weggegaan het na berg toe, om met die Vader te gaan praat. Ons weet hoe hy met God se woord omgegaan, hoe het hy dit verkondig, hoe het hy dit geken, hoe het hy dit deurleef, hoe het hy daarmee geantwoord in Lukas 4, as hy versoek word deur Jesus, deur die Satan in die woestyn, nee, dan antwoord hy met die woord, nee, dit was deel van sy lewe. Hy kon die versoekings weerstaan, omdat hy vol was van die woord. Maar kom ons kyk na die laaste ene vlugtig, oor hoe lyk dit as ons by guns by mense toeneem. Om in guns by mense toe te neem, gaan oor twee dinge. Dit gaan oor gelowiges en ongelowiges. Gelowiges, om die mekaar tekste wat die Bybel vir ons gee uit te leef, dien mekaar, bid vir mekaar, dra mekaar se laste, daar's baie. Maar ook by ongelowiges gaan dit oor om in intentionele verhoudings te staan met ongelowige mense, sodat hulle Jesus in jou kan raak sien. Dis die kort sinnetjie. Kom ons verduidelik dit net vandag wat dit beteken. Dit gaan nie hier oor dat jy eer kry by mense, of dat mense vir jou sjappies gooi, en omdat jy so wonderlike mens is nie. Dit gaan nou oor om in verhoudings met mense te staan, so dat jy
kan evangeliseer, nee, want daar is verhouding, nee, evangelisatie kan nie, gebeur nie los van verhouding nie, dit gebeur in verhouding, en wanneer ons in guns by mense toeneem, dat hulle kan sien, maar jy is iets anders dan hierdie persoon, hierdie ou leef anders, dan is, dit die geleentheid vir ons, om die evangelie van die Here te kan bring, nee, mense wat die glo nie, moet kan sien, maar jy is iets anders in hierdie persoon, wat hier so leef. Nee. Ons het gepraat oor een paar jaar terug, het ons gesê, hoe sal het lyk as ek en jy een magnetiese levensstijl leef? Magneet, kinders is iets wat aantrek, nee. Om so te leef, om Christus so na te leef, dat jy soos een magneet is wat ander mense na jou toe aantrek, wat een geleentheid skep vir ons, om die evangelie te kan verkondig aan die mense. Nee, ons verhouding met nie gelowiges moet iets weergee van respek. Dit moet echt wees in liefde. Nee. Ons spreek so lang oor dat ons Jesus moet navolg. Kijk wat staan daar. 1 Johannes 2 vers 6. Wie beweer dat hy in hom bly, behoort self ook te lewe, soos Jesus gelewe het. Nee, so hy is in hierdie nuwe jaar wat ons ingaan, wat ons ek seker jy is bezig met jaarbeplanning en die klas van dinge, is daar maar net een rolmodel. En dis Christus. En ons leer by hom van nederigheid, ons leer by hom van onselfsigtigheid, ons leer by hom van om nie selfgerig te wees nie, ons leer van om ons lewe te gee, so dat ander kan groei daardeur, en dat Christus kan verheerlik word, maar kan dit nie alleen doen nie. En daarom moet jy, as gelowige, ontvanklik wees, dat Godse gees jou motiveer en jou hart oopmaak, om dit wat hy op jou hart druk ook te kan ontvanklik wees voor. So dit gaan nou oor om Godse liefde vir ander te wys. En dis wat God van my en van jou vra ook. Johannes 13 vers 34 en 35 sê die Here, hy sê, ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Hoe? Soos ek julle lief het, moet julle mekaar lief hê. Want as julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Net en ons sien dit ook in Christusse lewe, as hy op 30-jarige ouderdom met sy bediening begin, dan bou hy intentionele verhoudings, nie, hy het mense wat hom volg, sy disciples, nie allemaal nie, maar skrifgeleerdes, fariseers, het van hom gehou, maar weer is nie allemaal nie, hy het hom gekruisig eventueel, want daar was iets anders aan hom gewees, nie, daar was 'n goddelike teenwoordigheid wat hy uitgeleef het. En ons sien hoe hierdie persoon, of hoe hierdie uitleef om 'n magnetiese lewenstyl te leef van 'n goddelike teenwoordigheid wat mense aantrek, ons sien hoe daai eerste beweging, daai eerste kerk na Christus, hoe hulle ook so 'n lewenstyl geleef het. Soveel so dat Handelinge vir ons sê dat die mense het gesien hoe hierdie gelowiges leef, en dit was vir hulle goed, en die Here het elke dag mense by die getal van gelowiges gevoeg. Handelinge 2 vers 47. En dit, terwyl in daai tyd was die Christelike geloof onwettig gewees. Maar die oomblik wat daar 'n groot siekte getref het, byvoorbeeld 165 na Christus, of 451 na Christus, met die pokke en die masels, was dit die Christene wat Godse liefde gewys het aan alle Christene, wat nie bang was vir die dood nie, want hulle weet, as hulle dood gaan, is hulle by die Here. En dis 'n geleentheid vir hulle om in daai oomblik, wanneer hulle siek mense bedien, wat aan hierdie siektes ly, en waarskynlik self ook daai siekte het, kan hulle die hoop van die Here bring, want hulle het 'n magnetiese lewenstyl geleef. Weet jy, en as jy mooi gaan kyk, is dit precies ook ons gemeente se roeping. Om in guns by God toe te neem, en guns by mense. Gelowiges, maar ook ongelowiges, die wêreld. Mense, en om hulle met respek, en met eer, en intentioneel te leef, sodat hulle iets van Jesus in jou kan raak sien. Gemeente, dis twee van die vier, vanavond kyk ons na die ander twee. Maar mag jy vanoggend net weer herinner word aan die eintlik soos die back to basics. Gaan dink bietjie, wat staan in jou pad om in guns by God te groei? Ons het 'n paar dinge genoem wat die kultuur vir ons uitwys, wat in ons pad staan. Maar wat staan in jou pad? Wat is dit wat jou keer nie? Wat is dit wat maak dat jy nie kan nee sê nie? Is daar seksuele sondes? Is daar sondes om te bely? Nee, die klas van dinge. En by mense, het jy intentionele verhoudings?
leef jy so voor die Here dat mense kan sien, maar jy, hierdie ou is werklik 'n kind van die Here. Ons sien uit om vanaand oor die ander twee te praat. Dit is intellektuele en fisiese vorming en ja, mag die Here jou lei om in hierdie nuwe jaar persoonlike vorming te beleef tot eer van hom. Amen. Kom ons neem net so 'n minuut of so om net bietjie oor dit gaan oor persoonlike refleksie. Net oor dit wat ons beleef het en geleer het vanoggend en dalk is daar goed wat die gees op mense hart druk wat jy weet jy aan aandag moet gee. Want wat help dit ons hoor die woord maar daar kom niks daarvan. Kom ons neem 'n oomblik vir refleksie en dan gaan ek vir ons saam bid en dan gaan ons weer heerlik saam sing. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Here, daar is niemand soos U nie. Ons het dit van die begin af vanoggend, het ons dit bely. U is die een wat skep, U is die een wat onderhou. U is die een wat met ons in 'n verhouding wil staan. En U is die een wat ten alle koste sorg dat ons in 'n verhouding met U bly. Selfs wanneer ons nie met U in 'n verhouding wil wees nie, is U die een wat na ons toe kom. Die een wat U seun stuur om verlore mense te kom soek en te kom vind, sodat ons weer kinders van die ewige Vader genoem kan word. Here, baie dankie dat U ons vanoggend weer kom herinner het deur die seun se lewe op aarde. Wat dit beteken om in 'n lewende verhouding met U te staan. En dis ons gebed vandag, Vader, as gemeente, dat ons toegewyd, gehoorsaam aan U sal lewe. Dat ons hierdie dinge wat so baie keer in ons pad staan, om in ons verhouding met U te groei, dat ons dit sal aanspreek, dat ons sal erns maak daarmee, Vader, want ons bely met die mond, dat Jesus die Here is, ons is gelowiges, en ons het 'n Vader, wat vir ons lief is, en ons wil ons lewe so inrig, Vader, dat het U bly maak, dat het U sal eer, in alles wat ons doen. Here, mag dit ons sê ding vir die jaar wees, dat ons alles sal doen om U te eer. Here, ons sukkel so baie keer om nee te sê. Ons is so lief daarvoor dat mense van ons hou. En ons wil nie sleg lyk nie, maar ons vind onsself soveel keer dat ons nee sê vir het, of nie die vermoë het om nee te sê nie, en dan net vir alles ja sê, en as ons weer sien, is ons week propvol. En dan raak ons moeg en uitgeput, wat ons kon vind nie rus by die een wat vir ons eintlik kan rus gee. Here, ons het nodig om hierdie dinge te hoor, want ons mense vergeet. Ons vergeet so maklik. Ons vergeet dat ons ook maar baie keer die lewe so leef, dat ons dit ver van U af leef en oor die lyne inkleer, en dat ons nie altyd na U toe kom en sê, jammer dat ons oor die lyne ingekleer het, as ons sonde doen nie. Maar hier staan ons volgend, Here, en ons kom bely. Ons kan bely, ons weet wat U sê, dat U 'n hart vol berou nie gering ag. Here, ons staan met in 'n wêreld, staan in soveel verhoudings met ons medegelowiges en ons het die geleentheid om mekaar te dien en vir mekaar lief te wees. Maar ons staan ook in 'n wêreld, Vader, wat U nie wil ken nie. Wat verhard is teenoor U. En U het ons juis gestuur sodat U Jesus gestuur het. Het sê U stuur ek julle in 'n wêreld in om vir die mense te gaan wys wie ek is. En daarom bid ons dat ons gemeente dit in hierdie jaar sal opnuut weer dit ons fokus sal wees, om vir die gemeenskap te wys wie U is, maar dat ons elkeen ook, waar ons rondbeweeg, of het by die werk is, of by die skool is, by onderwysers is, of waar het ook al is, Vader, dat ons
vir die mense sal wys dat ons disippels van U is en dat mense ingetrek sal voel en iets van 'n magneet krag sal voel en sal sê maar hoe kan jy dit reg om so te leef? Hoe kan jy dit reg om so deur hierdie beproewing te gaan? Hoe kan jy dit reg om so rustige lewe te leef te midde van 'n wêreld wat stormagtig is? Dankie dat ons met hoop Vader hierdie jaar kan ingaan en ons weet dat daai hoop kom alleen van U af. Lei ons asseblief in hierdie week, Vader, mag die Gees die naprediker wees van dit wat ons vandag gehoor het. Sodat ons die nodige verstelling sal maak om 'n lewe te leef wat U alleen eer. Ons bid dit in die naam van ons verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, ons gewoonte hier in hierdie COVID-tyd nou al vir 2 jaar is dat ons die liefdesgawes aan die einde doen. Per Zapper of per EFT. Dit kom in die einde, so ons gaan nou saam sing, dis Psalm 33 vers 1 en 4. Dis die klutebereiming. En dit is weer 'n loflied waar ons nie die Here se naam groot maak. Sing juig en sing 'n nuwe loflied, besing op nie die Here se naam. En dit gaan daaroor dat ons lewe 'n lewe van lof sal wees en dat die loflied nie sal ophou as ons ophou sing nie, maar dat ons as ons uitstap verder 'n lewe van lof en eer sal leef. So kom ons sing vers 1 en vers 4. Dan die seën van die Here en dan vers 7 in plek van die Amen. Gemeente, ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.